On a notre verse de la Sainte Volée. Dus as jy my net sê, as jy los, ek... Ja, ek het gestraf met hom met die cricket op. Ek sê vir van, hier, ek kan nie ver hardloop nie. Wil jy bring hom uit? Yes. Ja, ek gaan uit. Hy is gewoon, Wat sê, wil hom uithalen, dat ek hom op? Ja. Dat is maar sy manier, hè. Ok, ek gaan nou los. Neem jy een paar. Ja. Uitkom. Is die voete? Kom die voete? Ek kan nie nie, sê maar. Ek kan nie nie. Jy kan maar die kant gaan nou van, want hy kan opmaak, terwyl ek voeg. Waarom? Ek maak dat daar kom. And it's too big in. Ja, maar mooi. Ja. Dit is allemaal altijd gevaarlijk, want partij keer as hy hoorinkie sê, dan haak hulle vast. Ja. Het is nou jammer oor sy fucking meal. Oor sy? Oor sy eet, hè. Ek die marijke koor. Moet hy maar vir ons aanvat. Nee, hy sal nie weer eet nie. Hy het hom nou net geslik, man. Kijk, hy dink sy haar is nog skaars na. Ja, laat gestaan en kyk ervan. So as it, even the people are gonna get inside the... Ja. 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 Shit. Dat is daar mijn ooitje. Oké. Nu moet ik hem weer van. Ja, nee, nu moet ik hem weer van. Ja, maar ik snap al lang keer die bliksem, hè. Hier die kakstump wat nou hier op mij komt. Want ik heb hier zelf de zand. Ja, ek gaan nou nie boom intlik. Hey! Shit! Ja, hy ding is kwaad, hy is honger. Jees! Oké. Okay. Take the bag there, Jason. So right. Yes, I'm ready to do this. I'm ready to do this. I'm ready to do this. It is 3.54 meters, huh? Vang die tape daar, Jason. Tape daar. Ja, ek kak tape. Voel het straight, ja. Vang die net so. 3.8. 3.9 is raai 10 gaan raak uit, maar 3.9. Laksam hoor. 3.9 meters. Yes. Ja. Met sy kop. Die man in sy slang. Waar wie nou een? Die kant, jy sê, ek is helemaal richting met hom.